skade wat ons hier het is meer as 10 miljoen tot vandag se dag. Want die drade hulle sny elke dag en hy loop op hierdie spoor. Die probleem van hierdie plaas is dat hy het meer toneel van die hele Zanin omgewing. Is elke dag pakleerrijders. Ons wil hulle nie weer heen, maar niemand help ons nie. As ek die politie sê, hoe kan jy los die mense moet hier so loop? Hulle sê nie, daar is soos deel van railway. Ek het die directeur van water van Mpumalanga hier gekry. Hy doen niks. En die water is toe.